Yes. Het julle moeilikheid. Ola, we are only admiring the view. We are on our way to Toes River. Ja, nee, ek tou julle sommer gou plaas toe, man. Wat sê jy? Jy moet nie uit nje. We really don't need any help. Ja, ek help graag. Laat ons ry. Baie nie mense kom in. Engos, Kos, nou braai jy. Ek's ook lekker honger. Nog enetjie? hey, Met ys, ja. Met ys.